Dit is nooit lekker om slechte nieuws te krijgen. Nie, en slechte nieuws kan een mens nogal laat skrik ook. Maar goeie nieuws is altijd welkom. In Lukas 2, daarvan vers 8 af, lees ons hoe dat die herders in die nacht hulle skape opgepas het, en toe daar skielik een engel van die Here by hulle verskyn. Nou moet jy mooi denk, in daardie tyd vooral, dit was nie iets wat elke dag gebeur het nie, en ons kan verstaan dat hierdie skaapwachters hulle boeglam geskrik het. Daar staan die heerlijkheid van die Here het rondom hulle geskyn. Dit moes al klaar een geweldige gezicht gewees het. En dan skryf Lukas, een groot vrees het hulle oorweldig. Letterlik staan daar, hulle het gevrees met een groot vrees, een mega vrees. Maar dan sê die engel vir hulle, moenie vrees nie. Want kyk, ek bring vir julle een goeie boodskap. Een boodskap van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees. Die engel bring goeie nuus en hy stel hulle dadelijk gerus, moenie bang wees nie. Nou die woord vir goeie tyding is dieselfde woord vir evangelie. Die verbuiging daar in die Grieks is euangelizomai en letterlik vertaal beteken dit ek preek die evangelie. Die engel sê, kyk, ek preek vir julle die evangelie. Ek kom verklaar goeie nuus. Ek bring 'n goeie nuus boodskap. En dan sê hy, dit is 'n boodskap van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees. Letterlik staan daar dan ook weer, dit is mega vreugde. Die groot vrees word vervang met groot vreugde. En die feit is, hy bring goeie nuus. Die evangelie van Jesus Christus is goeie nuus. En onthou, goeie nuus is net goeie nuus as dit goeie nuus is. Jesus Christus is nie slegte nuus nie, hy is ons goeie nuus. En daarom vier ons Kersfees. Ons vier elke Desember die Christusfees. En dit is regtig irrelevant dat die datum nie 100% korrek is nie. Dit maak mos nie saak dat ons nie presies weet in watter stal hy omtrent 2000 jaar gelede gebore is nie. Wat wel belangrik is, is dat hy gebore is en dat daar baie getuienis is dat dit die waarheid is. Die feit dat hy na ons toe gekom het, na hierdie wêreld toe gekom het en dat hy Jesus Christus, die Messias, die gesalfde is, die verlosser. Hy is ons verlosser. Hy is my en jou verlosser en daarom is Jesus Christus die goeie nuus. Kom ons sê vandag net eers vir hom dankie daarvoor. Here Jesus, baie dankie dat ons nie hoef te wag vir Desember of vir Kersfees nie. Ons wil elke dag vir u dankie sê, dat u ons goeie nuus is, ons evangelie, ons goeie tyding van groot blydskap. As ons maar net sal verstaan die groot vreugde wat u gebring het, toe u na hierdie wêreld toe gekom het, toe u gebore is, God wat mens geword het en onder ons kom woon het. Ons prys u en ons loof u, dat u dit vir ons kom doen het. Dankie dat u ook my goeie nuus is. Amen.